Good evening and welcome to the SAKOS Festival Concert presented from the Endler Hall in Stellenbosch. Goeienaand en welkom by die SAKO Feesconcert vanjaar aangebied vanuit die Endler Saal in Stellenbosch. Vanjaar se feesvieringe is tweevoudig. Ons vier fees oor Sakhof se verjaarsdag, 40 jaar oud vanjaar, maar ook van hierdie magnifieke orrel, die Markusenorrel in die Endler Saal, wat ook vanjaar 40 jaar oud is, of dalk eerder dalk jonk is. Our first guest artist tonight is Erik Dippenaar. And Erik, it's wonderful to welcome you here. I think your history with this organ span time for more than 20 years. It does, yes. Thank you very much for being here, Mario. It's a real honor. When I started organ lessons when I was 13, I was taught on this instrument. And of course, this instrument made a massive impact on me at that age. But also, more importantly, I think with an instrument of this magnificent quality, if you're taught on that instrument, you learn a lot from the instrument itself. So in a way, I've been taught at a very young age by this wonderful instrument. Erik, you are really like the specialist of Baroque music in South Africa. I presume your first work is also a Baroque work? Absolutely. It's by Buxtehude, Preludium, and it's very typically in the late 17th century style, North German style, which really comes from the Italian, early 17th century Italian Stilus Fantasticus, which means fantastical style. So it's a work in shorter sections, and each section has a different expression or affect. And I specifically chose this work because of that, because I think it allows the opportunity to show off different colors of the instrument. So for each section, I choose different stops, different registrations, and it really shows what the organ can do in a way. Thank you. Thanks. Thank you.
Ons volgende gaskunstenaar vanavond is Wienand Grinling. Wienand, jy loop nou al 'n lang pad met hierdie orgel. Vertel vir ons bietjie meer daarvan. Ja, Mario, my eerste aanraking met hierdie orgel was in 2008. Ek het eintlik vanaf PE agter jou aangependel. Ek het my Unisa voordragslisensiaat hier kom speel en by jou meestersklasse kom neem. En sedertdien het dit een van my geliefkoosde instrumente geword. Ek is ook baie gelukkig om jaar na jaar saam met 'n orkes of koor deel van die woordfees of het sy die interconcertwerk, sy concerto. Oké, Wienand, sê vir my, jou eerste werk wat jy speel vanavond is 'n werk van Bach? Dit is Bach se Fuga alle Jig. Daar word natuurlik, soos altyd, bespiegel of hy het nou regtig geskryf het. Wat maak het saak? Hierdie stuk is vir my baie spesiaal. Dit is een van my eerste stukke wat ek geleer het. Elke oorlis probeer altyd om dit te hard of te vinnig te speel. Ek gaan vandag al twee doen. En dit pas net so wonderlik by die neobarok orgel. Baie dankie. Our next artist that I welcome on the organ bench with me tonight is the local organist Zurada Temming. Zurada, van al ons orreliste vanaand, is jy seker die een wat die langste pad met hierdie instrument reeds loop? Wil jy dalk vir my iets vertel daarvan? Ja, ek wens ek was so oud soos die orrel. Maar helaas, ek het as eerstejaars student hier gekom in 79. En die orrel is natuurlik in 1980 ingewy. Ja. Of iets.
En ja, so ons was die eerste lot orreliste wat les gehad het op die orrel. En dit was 'n baie groot happening. Ek weet, daar's baie woorde wat ek vir die eerste keer in my lewe gehoor het, soos akoestiese ingenieur en dat 'n orrel geïntoneer word en dat dit nie beteken hy word gestem nie. Jy weet, daai soort goeders wat 'n baie groot ding was toe daai klomp dene hier aangekom het om die orrel in te bou. Ja, dit was eintlik 'n groot leerskool seker op daardie stadium gewees. Dit was heeltemal 'n nuwe wêreld wat vir julle as oraliste oopgegaan. Ja, nee, dit was fascinerend. Maar ons het natuurlik nou nie elke dag hier geoefen nie. Dit was baie eksklusief, moet jy weet. Ons het les gehad daar in die kerkmusiekateljee. En hoe beter jy gespeel het, hoe groter was die kans dat jy hier kan in. So jy was natuurlik gereeld hier gewees om Nee, jy laat. nee, eers later. So Rada, wat speel jy vir ons eerste vanavond? Ek doen ons maar improvisasies eintlik. En die eerste een wat ek gaan doen is op Wildsbok. Soos 'n wildsbok. Ons sien uit daarna, baie dankie. Dankie.
Ons volgende gaskunstenaar wat ek verwelkom is Louna Stofberg. Nou vanaand is die Sakhof se feeskonsert en Sakhof se naam is sinoniem met die naam van Albert Trotsky, die stigsterlid van Sakhof. Louna, jy het jou MA-studies gedoen met 'n spesifieke fokus op Albert Trotsky. Wil jy dalk vir my 'n bietjie meer daarvan vertel? Mario, ek het laat met orgel begin in my lewe, al in my 30's, en nou maar altyd klavier gespeel op die orgel. En jy weet, die musiekleier is mos nou word mos nou maar daar afgelewer by die kerk en mens lees die artikels en so aan, maar min het ek besef hoe belangrik die vader van Sakhof is, Albert Trotsky, wat eintlik nou alles vir ons gedoen het. Vir ons as orgeliste in enige dorpie waar jy bly, weet jy, is alleen daar in die wêreld, wil ek sê. En ek het toe met sy liedboekverwerkings, hy het ons in 2003 die liedboekverwerkings uitgegee en ek is absoluut mal oor sy verwerkings. Dit word so goed ontvang altyd deur die gemeentelede en jy kan dit selfs vir konserte speel. So daar het my belangstelling eintlik in hom, dit het eintlik my belangstelling in hom geprikkel en toe het ek besluit om my thesis op hom te doen. En toe besef ek eers wat het hierdie man eintlik vir ons gedoen. So ek is in 'n groot mate my waar ek vandag is in my orgel aan hom te danke, want as ek ook net dink aan die beursgeld wat beskikbaar gestel is en dan het hy natuurlik die twee boeke geskryf oor al die orgels wat in die land jy weet die geskiedenis van die verskillende orgels. En ek het ook nou al daar by party van die orgels opgedaag en dan het dit skielik vir mense ander betekenis. Jy weet omdat jy weet hierdie goed het als waarde. Maar ja, so ek is aan hom baie dank verskuldig. Ek dink hy het vir ons wonderlike ding uitgedink om vir ons Sakhof te stig. En hier sit ons nog vandag, 40 jaar later. En die voordele wat dit als vir orgeliste het. Jy weet ook die streeksbijeenkomste. Daai van bymekaar kom en te kan saam praat en saam kla oor jou predikant. Ja, ja. Of wat ook al. So ja, ek dink dit is baie, ek is baie dank aan hom verskuldig. Ja, en dankie vir daai wonderlike studie van jou wat jy gedoen het. Louna, ja. Wat speel jy vir ons vanaand? Ek speel Loof die God van ons verlange, juis uit sy liedboekverwerkings. Dit is 'n tema met verskeie variasies. Dankie.
Die tweede stuk wat ek speel in hierdie konsert is deur die laat 18de eeuse Franse komponis Michel Courette. Hy het 'n hele versameling van hierdie stukke geskryf en ek het spesifiek hierdie stuk gekies omdat dit mens toelaat om die kleure van hierdie instrument te wys, maar veral die tongwerke. Ook laat dit mens toe om die kleurverskille tussen die verskillende manuale tentoons te stel. The next piece I'll play is also an improvisation, and it's on a very well-known English hymn, Regent Square, it's called. So the English sing it on angels in the realms of glory, and Afrikaans sing ons dit op Loof die Here uit die hemel, of Engele in die hoogste hemel.
Ek sluit vanaand se program af deur die Pomp and Circumstance Mouse deur Edward Elgar en dit bevat natuurlik die baie bekende tema Land of Hope and Glory.